manne kry grys hare met die senuweegras in hierdie tyd mos in die proses. Maar daai ouens jubel hierdie tyd, want nou beteken dit die veld groei, die bosse, die bessies is daar en in die proses beteken dit hulle het kos. Hulle kan ook lewe. Kom ons sing 'n wydingslied. Die wydingslied lied 163, soos 'n hert in dorre streke, soos 'n wildsbok smag na water, ons lied wat ons saam sing. Ons gaan hom saam sing. Net een keer deur, ons bly dan staan vir ons foto met ons seëngroet en dan sing ons lied 188, 'n lekker loflied om iets vir die Here dankie te sê vir sy goedheid in ons lewens. Hierdie lied wat dan iets sê van die natuur en die metafoor wat gebruik word. Kom ons sing die twee liedere. Wat smaak, na water smag my siel na U, o Heer. U alleen is ons hart, verlange en ek bring aan U, Heer. U alleen is my bron van krag, in U teenwoordigheid wil ek waak. U alleen is my hart, verlange en ek bring aan U, Heer. Ek soek U meer as goud en silwer, want net U versadig my. Net by U vind ek ware vreugde deur die Gees wat in my bly. U alleen is my bron van krag, in U teenwoordigheid wil ek waak. U alleen is my hart, verlange en ek bring aan U die eer. Die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Amen. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede vir u. Kom dank nou almal God, met hart en mond en hande. Loof hom wat wonders doen, tot in die verste lande. Van vroeg van kindsbeen af, het hy ons trou bewaar, en tot vandag toe nog, geseën en gespaar. O God, so ryk en goed, U ons so lang ons lewe, altyd 'n blye hart, as dit U wil is vrede. Laat U genade ons, beveilig en gevaar, met donker ure ons, van struikeling bewaar. Lof sing ons voor God, die bron van alle lewe. Die Vader, Seun en Gees, almagtig en verewig. Drie-enige God ons roem, U krag en majesteit. O Heer, ons wil U loon, ons God in ewigheid. Een ander woord wat die Boesmans gebruik, wat 'n baie interessante woord is die woord sonde. Die woord sonde in hulle taal word ook vertaal met dieselfde woord vir probleem.
So die woord probleem en die probeer sonde is dieselfde woord. Nou ek het nou nogal daaroor nagedink, want kyk nou wil ek nou sê die probleem is as jy nou met hulle sê ek het 'n probleem, dan klink dit of jy kan sê jy het 'n sonde. Dan moet jy seker maak dat ons mekaar nou reg verstaan. Waarvan praat ons nou? Het ek 'n probleem? Hierdie ding is skeef of hierdie ding is nie soos hy moet wees nie, of is ek besig om te sê ek het 'n sonde? Jy kan mekaar baie maklik misverstaan. Maar die twee woorde het nogal iets in van wat sonde is. Sonde is dikwels 'n probleem. Want sonde bring afstand tussen die mens en God. Sonde maak dat ons God se woord, se stem, nie so duidelik hoor nie. Nou interessant, het julle geweet, daar's twee diere, die kinders kan help. Probeer kyk wie onthou, wie wat. Daar's twee diere in die Bybel wat gepraat het. Die een gaan jy maklik kan kry, dis die donkie, né? Biliam. Maar wie was die ander dier wat gepraat het? Vroeg in die Bybel. Die slang. En dis waar die sondeval in die Bybel begin het. Met die mens wat luister na wat die slang vir hom sê. En daar ontstaan 'n probleem, 'n sonde. En wanneer ek en jy nou in lydenstyd is, in die tyd wat ons dink aan die Here Jesus Christus, en dit waarmee hy besig is, dan weet ons, maar die Here het na hierdie aarde toe gekom, om een groot rede, en dis om versoening, om hierdie probleem tussen ons as te ware op te los, sodat daar versoening kan kom, sodat daar vrede is tussen God en mens. Nou, omdat julle die teks nou 2 weke terug gehad het, kan ek mos nou vra. En sê, waaroor het die teks gegaan in Matteus 21? Is julle by hom? Dit het gegaan oor die Here Jesus, wat Jerusalem inry op die donkie. Nou, 2 stories oor donkies net. Die eerste ene is nou deel van hierdie probleem sonde. Het julle geweet hoekom 'n donkie altyd in die pad staan? As julle mos nou Vryburg se kant toe ry, dan weet julle mos, daar's altyd donkies in die pad wat staan en jy moet vir hom uitdraai. Hy staan daar. Nou weet julle hoekom staan 'n donkie in die pad? Hulle sê jakkals het by die donkie geld geleen. Toe sê hy vir die donkie, luister, wag net hier, as ek terugkom, dan sal ek jou kom betaal. Nou staan die donkie in die pad. Nou vra Adet Tannie vir my, wat het nut donkies nog vandag? En as 'n mens mooi dink, is dit baie min nut wat 'n donkie nog vandag het. Maar dalk is die een nut, dat dit ons herinner aan wat die Here Jesus Christus gedoen het en hoe hy Jerusalem in is. Nou gou vir die kinders weet, julle gesien, wat is op daai donkie se rug? Dis so 'n swart streep, né? Die slim manne wat weet, sê, as jy daai vel sou oopmaak, dan is dit soos die vorm van 'n kruis, wat op daai donkie se rug is. Iets van die wonder van 'n donkie, waarmee die Here Jesus Jerusalem inry, om vir my en jou sondes te gaan betaal, om die probleem tussen ons en God op te los. En kom ons bid saam, dan bely ons ook vanmôre ons skuld. Ons Here, U ken ons, U weet alles van ons kan niks vir U wegsteek nie. U ken ons dink, U ken ons praat, U ken ons doen, U weet alles. Here, maar U is die God wat ons so lief gehad het, dat U seun na hierdie wêreld gestuur het. Na die kruis daar op Golgotha, net buite Jerusalem, om daar vir ons sondes te kom betaal, met U lewe daarvoor te betaal. Here, baie dankie dat dit vir ons moontlik maak ook, dat ons vry mag wees, dat ons vergifnis kan ervaar, en kan weet wat dit is om deur U vergewe te word. Here, wanneer U ons vergewe, is ons vry, is ons los, is daar vrede, is die probleem tussen ons en U as te ware opgelos. Dankie dat ons vanmôre dit kan beleef.
dat ons sonde bagasie vir U kan gee, kan afpak, dit in U hande kan plaas en dat U dit wegneem, so ver soos die ooste van die weste. En Here, dat wanneer ons nou uit die woord uit gaan lees, ons mense kan wees wat vry is. Mense wat so vry leef, omdat ons weet aan U wie ons behoort. Dat ons weet geen dood of bose magte of wat ook al kan ons uit U hande uitruk nie. Ons is veilig in U hande. En hier in die kerkgebou as broers en susters bymekaar wil ons U woord oopmaak en ons wil dit lees. En ons gebed is, Here, dat U met elkeen van ons ook sal praat, vir elkeen van ons regte boodskap sal gee, sodat ons huis toe sal kan gaan en kan gaan sê, ek het gehoor wat die Here vanmôre vir my wil sê. Dankie, Here, dat ons nou ons Bybels kan oopmaak, dit kan lees en kan hoor wat U vir ons sê. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. As jy jou Bybel saamgebring het, is jy welkom om dit oop te maak by Matteus hoofstuk 21. Ons gaan lees vanaf vers 1 tot 11. Die intog in Jerusalem. Nou dalk voordat ek dit lees, Sagaria 6 vers 6. Dis 'n gedeelte in die Ou Testament waar die voorspelling gedoen word wat op die ou end kom en sê dis wat gaan gebeur. Hoe die Here Jesus gebore word, en jy sal hoor as ons hom lees, dan word daai voorspelling, daai profesie van die Ou Testament waar. So die wonder wanneer jy hierdie stuk teks sien, as jy hom lees, dan is 'n klomp goed wat jy nou nie lekker verstaan, of ek nie lekker verstaan toe kom die eerste keer lees, hoekom so nie. Maar wanneer jy dit in die wyeer groter konteks van die Bybelse verhaal plaas, dan maak dit sin. Want wat het gebeur? Die mens, soos wat ek en jy, is in die begin het God alles mooi en goed gemaak. En die sondeval het in die wêreld ingekom, die verkeerde het ingekom. En as ek en jy dink oor ons lewens elke dag, dan ervaar ons die stikkend en die seer en die sondeval in ons lewens elke dag. Ons lewe nie in 'n perfekte wêreld nie. Ons lewe nie in 'n wêreld waar almal 100% dit doen wat die Here Jesus Christus van hulle vra nie. Ons is nie een sondeloos nie. En in daai proses maak ons mekaar partykeer seer en gebeur goed wat nie moet gebeur nie. En van die begin af is dit die Here se plan om weer die herskepping as te ware te laat plaasvind. Dat hierdie aarde toe kom met die doel om aan 'n kruis te sterwe, sodat daar vir my en jou versoening kan wees, sodat ek en jy mense kan wees wat weet daar's vrede tussen my en God. Wat nie glad nie meer die verkeerde doen nie. Elkeen van ons kon iewers in ons gedagtes ook besig wees met iets dalk om te sê, dit is nie reg in my lewe nie, en kon ons dit vanmôre vir die Here gee. En nou kom die Here en hy vorm deeltjie van deeltjie met ons om meer en meer te word soos wat hy is. Nou, een van die goed wat die laaste paar weke gebeur het, is Prof Stefan Joubert van Ekerk is met so 'n groep van 40 studente oor see Turkye toe gewees. Oorspronklik sou hulle nou Jerusalem toe gaan, maar oor duidelike redes sou jy nie nou Jerusalem toe gaan nie. Hulle is toe Turkye toe. Baie oor Paulus se werk, 3 van ons dominees wat saam gegaan het, wat besluit het hulle wil hierdie studietoer meemaak. Prof Stefan sê iets ongeloofliks, en die kinders ken ons daai bandjies waarmee jy werk wat sê, what would Jesus do? Hy sê, ons moet nie vra what would Jesus do nie, ons moet sê, what did Jesus do? Wat het hy gedoen? En in 'n sekere sin is dit waar ons vanmôre is. En wanneer ons van die Bybel besig is ons besig om te kyk, wat het die Here Jesus Christus gedoen? En daaruit leer ons ook iets vir ons eie lewe. Dit wat die Here gedoen het, is dat ons, en dis ons die vreesaanjaendste ding van ouerskap. Want kinders volg ouers, en hulle doen soos wat ons doen heel dikwels. Partykeer loop hulle soos ons loop, hulle praat soos ons praat, en hoor jy partykeer as jy met kinders praat, die pa en die ma. Nou hier om te sê, ons hemelse Vader, wat vir ons wys wat hy doen, en dis ons teks. Ons teks vanmôre, Matteus 21. Toe hulle Jerusalem nader en by Betfage teen die Olyfberg kom,
stuur Jesus 2 disippels met die opdrag: gaan na die dorpie daar voor julle, en julle sal dadelik 'n vasgemaakte donkie vind met 'n vul by haar. Maak haar los en bring hulle vir my. En as iemand vir julle iets sê, moet julle antwoord: die Here het hulle nodig. Dan sal hy hulle dadelik laat gaan. Dit het gebeur sodat vervul sou word wat deur die profeet gesê is: sê vir die dogter van Sion, kyk, by jou koning kom na jou toe. Hy is sagmoedig en hy sit op 'n donkie, en op 'n jong donkie, die vul van 'n pak dier. Die disippels het vertrek en gemaak soos Jesus hulle beveel het. Hulle het die donkie en die vel geneem, boklere op hulle neergesit en hy het daarop gaan sit. Die groot skare het hulle boklere op die pad oopgesprei en ander weer het takke van die bome afgekap en op die pad oopgesprei. Die skare wat voor hom uitgeloop en die wat gevolg het, het uitgeroep: Hosanna vir die seun van Dawid, geseënd is hy wat kom in die naam van die Here, Hosanna in die hoogste. En toe Jerusalem binnegaan, was die hele stad in rep en roer, en hulle het gevra: wie is hierdie man? Die skare het gesê: dit is die profeet Jesus, die een van Nasaret in Galilea. Ek herhaal die gedeelte in vers 5. Jou koning kom na jou toe. Hy is sagmoedig en hy sit op 'n donkie, en op 'n jong donkie, die vul van 'n pak dier. Ek het nogal gewonder, as ek nou terugdink, onthou ek hoe my skoonpa my dikwels vertel het, hoe hulle met 'n donkiekar skool toe gery het. Is hier van julle wat nog met 'n donkiekar skool toe gery het? Wat dit is vervoer gebruik het, van die oomste of die tannies dalk. Lang jare terug was dit die manier gewees. En van die plattelandse plekke is dit nog hoe ouens vervoer word. 'n Donkiekar, en dat jy met die donkiekar ry, en dis hoe dit is. 'n Ander tipe van vervoer. Dis nie 'n spoggerige manier nie. Dis eintlik maar wat jy kan. Die manier van ry. En waarmee 'n mens ry, is dikwels vir ouens iets van wie hy of sy is. As ek nou kyk, as jy nou 'n swart kar met blou ligte ry, dan is jy in 'n bepaalde plek. As jy nou sê maar 'n Isuzu of 'n Toyota bakkie ry, is jy op 'n bepaalde plek. As jy 'n Hyundai Getz ry, dan is jy in die stad. Jy's nie in die platteland met van sy paaie nie. Weer 'n bietjie dalk anderster. Dit sê iets van wie jy is. En ek wil dalk vanmôre vir jou uitdaag om 'n slag te sê: wie is jy? Wie is jy? Want wat die Here Jesus Christus hier kom doen is, wanneer hy in Jerusalem inry, doen hy dit op 'n bepaalde manier wat iets sê van wie hy is. Wie jy is, raak in ons tyd, en wie jy sê is al belangriker. Want ons lewe in 'n wêreld wat net hier rondom ons, net hier by van die winkels, is ander nasionaliteite, ander mense, Jode, Moslems, Pakistan ouens, verskillende gelowe. Wat ons vir onsself moet sê, wie is ons? Toe ek en Johan vanmôre gesels oor die beroepingsproses so bietjie, 'n gemeente moet iets verstaan van wie hulle is, om te kan sê watter tipe dominee gaan by ons pas. Ek het baie keer die voorbeeld al gebruik en gesê, as ek nou 'n Centurion 'n dominee moes wees, met hierdie skerp puntjie skoene en hierdie nou broeke wat hulle so styf aantrek en aangaan, met so dun dassie, dit sou nie lekker werk nie. Dis nie my plek nie. My plek is die Noord-Kaap, op die vlaktes, buite wees, kan die wêreld geniet so. Wie jy is, en wie jy wys jy is belangriker as wat jy dink. Jy kan kom en sê, dis wie jy is. Maar wie jy is, raak eers belangrik, wanneer ander mense dit raak sien. En dit korreleer met wie jy sê jy is. Ek moet 'n storie tot my skande dalk vertel. Ek boer so 'n bietjie bees en aangaan nou al vir 'n klomp jare. Toe my oudste dogter eendag hulle vra, wat doen jou pa? Toe sê sy, nee, my pa is 'n dominee. En toe sy vra, maar wat doen 'n dominee? Toe sê sy, nee, hy boer en hy werk hy preek en hy werk met die beeste. So in haar boek was dit 'n dominee se werk, om met die beeste te werk en te preek. So iemand anders sien dikwels duideliker jou identiteit as wat jy self kyk. Hier gebeur iets ongeloofliks. Julle sal nou weet, die hele tyd is daar hierdie ding
dat wie die mense dink die Here Jesus is en wat hy gaan kom doen, verskil met wat die Here Jesus regtig hiervoor na die aarde toe gekom het en wat hy kom doen het. Hulle het gedink, hier's 'n koning wat kom, en hierdie koning gaan kom in die Romeinse ryk omverwerp en weer die Jode aan bewind kry, dat dit hulle weer mee kan goed gaan. Dit was hulle prentjie, dit was hulle verwagting van die Here Jesus Christus. En nou wanneer hy Jerusalem binnekom, is dit soort van hierdie reaksie nou, wat nou? Iets is nie nou reg nie. Want kyk, in die Bybelse tyd was dit so gewees, 'n koning het gewoonlik met 'n perd gery. Hy het ingekom, 'n magstatus ingeneem, iets van geweld, beklei kan wees. Daar was 'n simbool dat as 'n koning met 'n donkie in 'n dorp ingery het, hy gesê het, ek kom in vrede. Ek kom in vrede, ek kom nie oorlog maak nie, ek gaan nie beklei nie. Die Here Jesus kom Jerusalem in en met sy in Jerusalem inkom, kom sê eintlik vir die inwoners van Jerusalem en vir die volk Israel wie hy is. Wie hy is as koning. Nie die een wat kom om met geweld te kom om die Romeinse juk omver te werp nie. Nie die een wat sê, kom manne, wie van ons is agter my, gaan ons saam beklei, gaan ons nou dit doen nie. Die een wat sagmoedig wees. En aanvanklik het ons hierdie prentjie hierso wat plaasvind van mense wat juig, skare wat bly is, wat opgewonde is. Klere word op die grond gegooi, takke word afgekap, die palmtakke daar neergegooi, dat hy oor hierdie plek kan loop sonder om 'n stof te maak, dat hy soort van 'n ere ontvangs word. Want hulle verwag, hier is 'n koning wat 'n verskil kom maak in hierdie aardse ryk. En dan kom hulle baie gou agter, dis nie wie Jesus is nie. En dan is dit asof hulle net 'n paar dae later heeltemal hulle lied verander. En is die lied se naam nie meer Hosanna nie, maar is die lied se naam Kruisiging. Is hulle mense wat saam skree en sê Kruisiging, Kruisiging. Broers en susters, iemand het eendag gedink vertel jare terug wat by my gebly het. Die het gesê die Here is nie een wat in jou lewe inkom en kom skree en in hoofletters praat en besig is nie. Hulle sê mos as jy hoofletters tik, dan skree jy op iemand. So, hy's nie iemand wat so in jou lewe inkom nie. Die Here het 'n sagtheid waarmee hy met my en met jou besig is. 'n Manier van met my en jou praat, 'n sagmoedigheid. Ons teks sê, hy sagmoedig. Mense sou die woordjie sagmoedig ook 'n bietjie kon vat na iets van 'n nederigheid toe. En die Here wat kom en weet waarvoor kom hy. Nie hierdie eer, die aansien van 'n koning nie. 'n Koning wat met geweld kom, 'n koning wat 'n nuwe ryk kom vestig nie. Maar sagmoedigheid, nederigheid, gehoorsaamheid kom om dit te kom doen wat die Here van hom vra. En wat die Here van hom gevra het, was om sy lewe te kom gee. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat ek en jy, wat in hom glo, die ewige lewe kan hê. Kon jy jouself indink? Dink jouself dalk in die voete van Petrus in sy skoene in? Petrus wat bereid was om te beklei. En toe hulle die Here Jesus in gevange wil neem, gryp hy sy swaard en hy kap Malchus se ore af. Hy wil beklei. Dis wie hy verstaan sy disippelskap, sy spoorsny van Jesus beteken. Dis hoe hy verstaan wat die Here Jesus kom doen. En wanneer daar 3 keer vir hom gevra word, is jy nie Petrus nie? Is jy nie 'n volgeling van Jesus nie? Sy erken hom nie. Ek weet nie wie sy nie. Wanneer ek en jy in die kerk is, hier by mekaar is, dan is ons as gelowiges by mekaar. Dan is dit duidelik, ons weet, dis hoekom ons hier is. Maar hoe ons leef in die week, en waarmee ons besig is, en hoe ons optree, sê eintlik nog meer van wat my en jou identiteit is. Wat vir ons die belangrikste in die lewe is
sê wie my identiteit is. Sê iets van my verhouding met die Here. As gelowiges dink ek dis nodig dat ek en jy iets van hierdie donkie dalk sal onthou. 'n Donkie wat 'n nederige dier is, wat die Here kies om mee te kom om sy werk op aarde te kom doen. En wanneer ons met mense besig is, dan so daai sagte oë, sagte hande, sagte woorde. Wat het die grootste invloed en impak dink in my mense se lewens? Dikwels nie beklei nie. Dikwels nie harde woorde nie. Maar dikwels 'n stuk sagtheid, 'n stuk omgee, 'n stuk verstaan, 'n stuk daar wees vir iemand wat in nood is. Dis ons identiteit. Ons identiteit is mense wat deur Jesus nuut gemaak is. Ons identiteit is mense wat die hele tyd wil sien, wat het die Here Jesus gedoen? En om sy voorbeeld te kan volg, en op dieselfde wyse, dieselfde manier te wil leef, te wil optree. Maar ook met die eerlikheid. Want nie een van ons kan sê, dat ons dit 100% gedoen het nie. Daar kan ek die ouers uitdaag, julle is gemeente praat baie oor familiebediening. Dis 'n wonderlike ding om mee besig te wees. Familiebediening dink ek begin met ouers. Met ouers. Ek onthou die storie van 'n man wat sy vrou verneek het. En toe ek en hy later 'n eerlike, opregte gesprek met haar was, wat hy vir my gesê, weet jy wat was die moeilikste in hierdie hele proses? Nie om met my vrou daaroor te praat nie. Maar toe my seun na my toe kom en vir my sê, pa, wat het jy gedoen? Om vir jou kind te kan sê, maar hier het ek die verkeerde ding gedoen. Dit wat ek hier gedoen het, was nie die regte ding nie. Jou identiteit in Jesus Christus beteken nie dat jy perfek is, dat jy volmaak is nie. Maar dit beteken dat jy soms sal moet sê, ek was verkeerd. Ek het nie opgetree soos wat ek sien, die Bybel my leer, ek behoort op te tree nie. Moet ons nie eerlik wees met mekaar nie? Ons hou ons daarvan op 'n manier om belangrik te wees. Ons hou op 'n manier daarvan om vreeslik raak gesien te word. Iemand moet my tog nou nie miskyk nie, dan is ek sommer dikbek. Ons is mense wat so 'n soort van, luister na die disippels, wie gaan aan die regterkant en wie gaan aan die linkerkant sit? Van 'n sagmoedigheid en nederigheid is daar te min in ons samelewing, en dis wat die Here vir ons kom leer, om sagmoedig te wees. Dalk moet ons weer by kinders leer, om geloof te hê, met God in te stem, soos wat 'n kind met sy pa kan instem, en sê, Here, ek verstaan, dis wat U wil ek hê. Mag dit wees dat ek en jy, wanneer ek en jy 'n donkie sien, meer onthou en verstaan van wie die Here Jesus is en wat hy kom doen het. Amen. Here, baie, baie dankie vir die woord. Dis lewendig, dis kragtig. Dit raak ons lewens aan. 'n Donkie, 'n nederige dier wat eintlik so half niks werd is nie. Maar dit wat U gekies het as 'n rydier. Here, ons sien in hierdie dae U omgee en U sorg in soveel maniere in ons lewens. Ons ervaar U hand op verskillende plekke waar U met ons besig is en waar U kalmte en vrede gee. Ons wil dalk vanmôre, Here, veral bid vir ons wêreld. As ons wêreld luister, raak ons so bekommerd. Dit is net so, en jy ambassadeur uit Amerika is terug Suid-Afrika toe. Oorlog wat in die woed is. Op verskeie plekke. Mense se lewens wat daardeur geraak word. Mense wat belangrik was en leiers van lande wat belangrik probeer wees en die een belangriker as die ander probeer wees. Here, help ons en ons bid vir vrede. Maar Here, dalk moet ons nog meer kom en bid dat U koninkryk sal kom. Dat U alles nuut sal maak. Met 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. Here, ek bid graag ook vir Hartswater gemeente. 'n onbekende pad waarop hulle is.
waarmee hulle moet besig wees. En om hierdie pad kan 'n mens net loop in vertroue op U. Here, ons bly bid dat U die regte persoon ook na Hartswater gemeente toe sal stuur om hier saam met hierdie gemeente ook U te lei, U lief te hê en U te volg. Dankie dat ons mag weet dat ons aan U behoort. Amen. Nou ek het gedink ek moet eers 'n bietjie soos 'n kategese onderwyser ook klink. 'n Belydenisskrif is mos nou, as ek dit vir die kinders sê, dan sê ek dis nou jou opsommings. So 'n belydenisskrif is soos om te sê dis 'n opsomming van wat die Bybel vir ons sê. So as jy dit nou vinnig moet sê soos 'n formule, dan sê jy dis 'n kort sistematiese samevatting van die kernwaarhede van die Bybel. Nou ek hoor by die koshuise en by die universiteit verkoop party ouens hulle notes al. So jy kry notes wat 'n bietjie dik is, lank is. So ons het 3 van hulle. Die geloofsbelijdenis, so daar is die Dordtse leerreëls, die Heidelbergse katekismes en die Nederlandse geloofsbelijdenis. Dis die 3 dikker is. Die 3 dunner is. Die een ken julle goed. Dis die 12 artikels wat ons dikwels in die kerk sou opsê. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die, julle ken hom. Dan staan ook die geloofsbelijdenis van Athanasius. Hy is 'n bietjie langer, so ons sê hom nie sommer in die kerk aan nie. Maar dan staan ook die een van Nicea, die geloofsbelijdenis van Nicea. Hierdie 3 is die 3 kortes, wat sulke kort samevattings is van die kernwaarhede van die Bybel. Nou, vanjaar is Nicea, die geloofsbelijdenis van Nicea, 1700 jaar oud. So ek weet nie of jy daai video gekry het nie, dat jy hom kan speel nie. So great. Hy gaan vir ons die video speel en dan kan jy luister na 'n beruiming van die geloofsbelijdenis van Nicea om te hoor wat het hulle 1700 jaar terug gesê wie hulle is. En dalk sommer net toe die geloofsbelijdenis hierdie opsomming gemaak is dit in 'n tyd dat hulle vervolg is en gemartel is oor hulle geloof. Soos hulle by Nicea was, het hulle gesê, kyk hoe lyk my rug, kyk hoe ek geseëg het, kyk wat het gebeur. Dan is dit 'n beruiming daarvan. So terwyl die dankoffers opgeneem word, kan jy daarna ook kyk.